Hallo mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Hier is baie mense wat ons kontak. Mense wat 'n mens agterkom wat half in 'n fix is. As sê die mense hulle het so min as R1000 'n maand waarmee twee of drie mense moet eet. Nou dit is nog hulle, hoe sê hulle, dis 'n uitdaging. Nou ons nou vandag hier 'n voorbeeld van 'n budget meal of 'n begrotingsete. Dis nou miskien nou nie dieselfde kos wat ou nou daar in die Royal Hotel gaan kry nie, maar dis baie goeie kos. Baie lekker. Ons eet dit self baie. Ons het nou hier twee blikkies tamatie sardientjies. En daarmee gaan ons nou viskoekies maak. Nou as 'n mens nou vat so 'n blikkie kos omtrent R30. Ons het twee van hulle, want hier nou vandag omtrent vyf mense moet gaan nou van die kos eet. So R30. Hier is ons R60 se vis in. Die viskoekies en chips. Nou die chips wat ons nou maak is omtrent R10 se chips of R10 se aardappels op die meeste. Nou die viskoekies is baie eenvoudig en is baie voedsaam en is baie gesonde kos eintlik. Twee blikkies sardientjies, hulle is so 400 gram. Daar is so 'n groot ui. Daar gaan hy in. Dan moet ons net die besigheid so 'n bietjie fyn maak. Of opbreek met die vork. Ons maak ons eie sardientjies ook in. Maar hierdie sardientjies is seker van die mees bekostigbaarste kos wat 'n mens kan kry. O ja, ons het nou so ver. Nou gaan hier twee eiers in. Met ander woorde, 'n eier op 'n blikkie. Ons het hom klaar geklop. En engeltjies hoender se eiers. Baie goeie organiese eiers. Maar ek kom net hier lekker uitkrap. As 'n hoender se eiers so oranje is van geeligheid, dan moet jy weet die hoender lewe baie goed. Daar is 'n koppie broodkrummels. Nou kyk, die broodkrummels, daai broodkorsies is so goed wat daar in die broodblik lê waar jy nou nie meer, hoe ouer hy is, hoe lekker rasper jy hom net. As die broodkrummels in, dat ons nog weer so 'n slaggie deur mekaar werk. Die broodkrummels gee so 'n bietjie volume en hy help hom so 'n bietjie ontbind. Net so 'n halwe koppie meel. Gaan hy ook. Roer weer so 'n slag, sorry, en so 'n bietjie rof gaan. Dan is so 2 teelepels bakpoeier. So 'n teelepel op 'n blikkie. Hierdie is natuurlik, soos ek sê, dis 5 manne wat eet. Jy kan hom afskaal ook. En dan so 4 teelepels asyn. Dit is nou nie mondetjies en muskadel nie, hierdie, dit is asyn wat so lyk. Dan gaan hy. En dan so 'n teelepel swartpeper, so 'n halwe teelepel op 'n blikkie. Nou kyk, dis daarom nou nie die begin en die eind van die viskoekies hierdie nie. Jy kan hom maak soos jy wil. Jy kan bysit wat jy wil. Jy kan hom branderig maak as jy wil. Jy kan meer oeye bysit, jy kan knoffel bysit, jy kan net wat jy wil. Ons maak die kos op die gasgaar. Baie goedkoop. Nou ja, hier is ons pan op die vuur. Nou gooi so 'n bietjie olie by. En dan kan die viskoekies begin loop. Hy moet nou net eers so 'n bietjie warm raak. Ek weet die olie moet daar so 'n bietjie warm wees voordat jy jou viskoekie insit, maar hier gaan nommer 1. Ek nog een, lyk vir my hier gaan so 'n paar hier in die pan, ek gaan seker so 3. Oké, daar loop hy. Hierdie viskoekies maak ou baie vol. Ek sê dis nou 5 mense wat nou vir onder die R100 eet. En ek dink dis nie 'n sleg groep nie. 'n Mens, as jy nou op 'n baie tight budget is, is dit 'n baie, baie goeie roep hierdie. Wanneer 'n mens nou na die boodskappe kyk wat ons kry, dan besef 'n mens watter 'n moeilike omstandigheid party mense is. Nou ons gaan nou probeer om elke week so 'n tipe budget ete te maak. So hierdie is nou die begin. Dit is die viskoekies hierdie. Saam met die gaan nou chips, soos gesê het. Chips kos omtrent so R10, R60 se vis, alle goed onder die R100. Vyf mense kan eet. En hulle kan so eet dat hulle vanaand nie weer hoef te eet nie. So ek hoop dit help. Laat weet asseblief vir ons wat julle dink van ons budget meal en as enigiemand nog ander voorstelle het wat ons kan doen, dan sal dit baie gaaf wees as julle ons laat weet. Dan kan ons die goed op video sit vir julle wys hoe om te maak. En dit is die wat die mense dus daar so swaar kry dis nie net is sekere mense, dis reg oor swart, wit, bruin, almal. Mense is op 'n baie tight budget. Nou hierdie viskoekies lyk baie mooi en hulle ruik baie lekker. Ons sal nou net ek hoef weer wys as hy klaar is. Ek meen, dis 'n lekker bord kos. Sit ons nou nog so 'n bietjie van ons eie piekeluie by en as ou nou nog 'n aubergine het. Al ons eerste viskoekies is nou uit. Hulle lyk baie lekker en hulle ruik baie lekker en hulle smaak baie lekker. 'N Mens nou eintlik kan jy hom op hand op papier sit, maar ons nou sommer hierdie houtbord. Hy werk net so goed. Dan so die ergste van die oorigheid optrek. Okay, hier gaan ons tweede batch. Hulle trek nogal baie olie op, so elke keer as 'n ou nou 'n nuwe batch insit, dan moet ons net ons olie so 'n bietjie optop. Hey, hierdie viskoekies is baie lekker. Ons budget meal viskoekies. Okay, hier gaan ons derde batch. Ek moet ons nou 3, 4, 5, 6, 7. Ek moet ons 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ons kan miskien so 15 viskoekies uitkry. As jy 5 man nou moet eet, dan is daar 3 viskoekies man. En as daar 'n oorbly, hy is baie lekker koud ook. En jy kan hom maar op jou toebroodjie ook sit. So die viskoekie is, hoe sê die Engelse, versatile.